Goeiedag en baie welkom by Mosaïek se aanlyn diensbelewenis. Dit is vir ons so goed om jou saam met ons te hê. En maak nie saak van waar jy inskakel nie. Ek hoop dat vandag se diens vir jou sal goed wees en jou sal toerus in hierdie manier van lewe saam met God. Kom ons aanbid saam. Your heart is searching for. We want you and nothing more. Let your glory fill this place. We're alive in your presence. We surrender all to you. Do what you want to. Do what you want to. God, we love to see you move. Do what you want to. Do what you want to. Start back.
Kom nou, julle wat sê, vandag of morgen sal ons na die en na die stad gaan en daar 1 jaar deurbring en handel drywe en wins maak. Julle wat nie eens weet wat morgen sal gebeur nie, want hoedanig is julle lewe? Dit is toch maar damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. In plaas dat julle sê, as die Here wil en ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. Maar nou roem julle in julle groot pratery. Al sulke roem is verkeerd. Wie dan weet om goed te doen en dit nie doen nie, vir hom is dit sonde. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Than just the sum of every high and every low. Remind me once again just who I am, because I need to know. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. The only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Say I
alleen in ons, is niet alleen God, is met ons, ons is niet alleen. Ons is niet alleen in ons, is niet alleen God, is met ons, ons is niet alleen. Ons is niet alleen in ons, is niet alleen God, is met ons, ons is niet alleen. Ons is niet alleen in ons, is niet alleen God, is met ons, ons is niet alleen. Ons is nooit alleen, want God is met ons, ons. Ons is nooit alleen, want God is nou met ons. Hier ons daar, Skepper, ons aan mekaar geweef het, maar aan mekaar hou. Jesus Christus, U wat ons bystaan en saam met ons die pad deur hierdie lewe stap, U wat vir ons nooi, volg my. U wat ons wys hoe om liefde en vrede en genade en die ewige lewe te ervaar, U koninkryk hier in ons midde. En Heilige Gees, dankie, dat wanneer ons ver van U af voel, wanneer ons alleen is, wanneer ons swaar kry, dat U tot ons nader, en dat U ons comfort, dat U ons vertroos, dat U by ons is en bly. En ek bid dit vir elkeen van ons wat vandag so 'n belewenis nodig het. Kom, o Heilige Gees. In Jesus naam bid ons hierdie dinge. Amen. Ons gaan nou vir jou geleentheid gee om finansiële bydraes te bring en die maniere van gee gaan op die skerm verskyn. Jy kan ook na ons website toe gaan om daar die verskillende maniere van gee te ondersoek of vrae te vra vir navraag te rig. Die psalmdigter skryf en sê: "Loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie." Baie keer wanneer ons stil staan en dink aan God se weldade, dit wat hy vir ons gee, kan ons nie help om 'n beweging te ervaar om ook aan God 'n dankoffer te bring nie. En dalk is dit waar jy is vandag. Loof die Here, o my siel, vergeet geen een van sy weldade nie. As daar 'n spesifieke manier of 'n spesifieke projek is waarvoor jy wil gee, kontak ons gerus vir meer inligting. In die week kontak 'n gesin ons wat deur 'n baie traumatiese ervaring in hierdie tydperk in hierdie laaste paar weke is. En hulle reik uit om met iemand te kom gesels. Hulle wil nie die pad na genesing en herstel alleen stap nie. En na die gesprek besef ek hoeveel van ons nog steeds deur traumatiese en moeilike ervarings gaan.
elke dag. Die ongeluk, die oproep oor die ongeluk wat ek kry. Die vrees vir my familie wat op 'n plaas woon en hulle is bang vir hulle lewe. Die gesin wat worstel want die huwelik is op die rotse. Die persoon wat worstel met depressie en angs en die onsekerheid van die toekoms, finansieel, polities. Ons is nie alleen nie. En jy is nie alleen nie. En ek wil jou nooi dat as jy op so 'n plek is en jy saam met iemand 'n pad wil stap, om ons asseblief te kontak. Jy kan 'n e-pos stuur na pastoraal@mosaiek.com. Ons het 'n span wat gereed is om jou by te staan en te ondersteun vir waar jy jouself nou bevind. Dalk het jy 'n gebedsversoek en jy wil hê ons moet as 'n gemeente saam bid vir iets spesifiek. Dan kan jy jou gebedsversoek stuur na gebedsversoeke@mosaiek.com. Ons het ook elke week ondersteuningsgroepe wat weekliks aanlyn by mekaar kom. Op 'n woensdag aand het ons 'n COVID-19 ondersteuningsgroep waar mense aanlyn by mekaar kan kom en hulle ervarings deel van hierdie tyd waarin ons is. En dit gaan aangaan vir die tyd van die inperking. Ons het van ons beraders en van ons terapeute by Holness wat inskakel so nou en dan en toerusting gee, hulpmiddels gee om deur hierdie tydperk saam te kom. Die ander groep kom op 'n donderdag by mekaar vir persone wat lewe saam met depressie en angstigheid. En dalk is dit jy en jy het iemand nodig of 'n groep nodig wat iets verstaan van die ervarings en belewennisse wat jy het en wat jou kan ondersteun emosioneel en met gebed. Dan kan jy ons ook kontak by pastoraal@mosaiek.com. Johan Geyser gaan verder met ons preekreeks 'n manier van lewe. Ons is besig met die boek Jakobus. Die boek is geskryf deur die broer van die Here Jesus, Jakobus. En is eintlik 'n brief wat hy gestuur het aan Christene wat in die verstrooiing is. Dis Joodse Christene wat besluit het op grond van die politiese, ekonomiese omstandighede om Jerusalem te verlaat. En hulle is verstrooid in die hele destydse wêreld. Hulle werk, hulle huis en hulle sosialiseringsspasies is omvergewerp. Baie die situasie waarin ons onsself bevind. En hy het 'n groot boodskap vir hulle. Maar die goed wat groot is vir hom is nie noodwendig die goed wat groot is vir hulle of vir ons nie. Hy praat nie oor die hele kwessie van immigrasie nie. Is dit reg, is dit verkeerd? Hy praat nie oor die politiek van die tyd nie, oor die ekonomiese omstandighede nie. Hy lê klem op 'n lewenswyse. Hy nooi hulle uit om op 'n ander manier te kyk na God, na hulle self en na die lewe. En dan om op 'n ander manier te leef. Hy het 'n probleem. En dan het hy 'n rede wat hy gee vir sy probleem wat hy het, en dan het hy 'n uitnodiging. So in die eerste plek die probleem. Wat is dit? Hy sê, kom nou. Julle wat sê, vandag of môre. Dis 'n spesifieke tyd. Sal ons na die of daai stad gaan? Is 'n spesifieke plek. Dis die waar. Ons sal daar 1 jaar deurbring. Is 'n tydskedule. En ons sal handel drywe. Dis wat wil ons doen. En ons sal wins maak. Ons te motief. Ons te wat, hoekom, waar, hoe. En 'n mens vra nou dadelik vir jouself af, nou maar, wat is die probleem met dit? Is dit nie juist om visionêr te wees nie? Om strategies te wees, om intentioneel met die lewe aan te gaan, om verantwoordelik te wees, om proaktief te wees nie? Alle navorsing toon, dat as jy die lewe so benader, dit baie beter met jou sal gaan, in baie opsigte. Maar dis 'n groot probleem vir Jakobus. Laat my dink aan 'n groot reuk, teenoor 'n klein reukie. Hier is 'n dorp nie baie ver hier vanaan af nie, wat 'n groot reuk het. As jy so toe ry, gaan jy jou vensters afdraai. Jy gaan dadelik sê, jammer fout, draai op die vensters. Dat die reuk nie kan inkom nie.
As jy die dorp in ry, gaan almal aan asof daar geen fout is nie. Asof hulle dit nie kan ruik nie, want hulle kan nie. Ek het iemand besoek in die dorpie en die vrou het vir my gesê, sy is baie jammer oor die reuk in haar huis. 'N Pyp het gebreek. Ek het gewonder, maar wat van die groot reuk? Dis 'n klein reukie wat jy net op 'n sekere hoekie in die huis kan ruik. Maar die hele wêreld's gevul met 'n ander reuk. Volgende nag toe ek wakker word, toe ruik ek dit ook nie meer nie. En dis asof Jakobus praat oor die groot reuk wat almal aanvaar. Wat almal dink wel dis nou maar hoe dit is. En dis hoe die lewe is. Jakobus sê nee. Hier's groot probleme as jy so dink. Hoekom? Wat is die rede vir hierdie probleem? Hy sê: "Maar nou roem julle in julle groot pratery." Die probleem is roem en groot praat. Nou in die destydse wêreld het dit 'n baie groot rol gespeel in die sosiale samelewing. Net soos vandag, die enigste verskil is dat dit vandag baie meer gesofistikeerd is. Roem is onder andere geritualiseer in byvoorbeeld oorlog maak. As die twee partye by mekaar uitkom wat gaan oorlog maak, gaan hulle eers 'n sessie van roem in. Is baie wat die soos wat die Kiwis, die Nieu-Seelandse All Blacks doen voordat hulle rugby spel speel. Hulle doen die haka. En dit is 'n vorm van roem. Jy weet so, die een party sal sê, "Kyk na ons groot nuwe kanon wat ons gebou het en uitgevind het. Jy kan nêrens wegkruip nie." Wat doen jy? Hulle roem in hulle vindingrykheid. Vernuf. Die ander party sal sê, "Miskien het julle vergeet, ons het vir 3 jaar nog nooit 'n oorlog verloor nie. Ons roem op ons sukses van die verlede wat ons bereik het." Die ander groep sal sê, "Het julle gesien hoeveel is ons? Ons beroem ons op ons sterkte in al die krag wat ons het en by mekaar het." Wat doen jy as jy dit doen? Jy skenk aandag en heg baie groot waarde aan sekere hoedanighede of iets wat jy besit. En jy eien dit aan jouself toe. Jy vertrou daarop dat dit genoeg sal wees vir my wat ek het om te doen wat ek wil doen. Die profeet het opgestaan, Jeremia, en hy sê, so sê die Here, laat die wyse hom nie beroem op sy wysheid nie. Laat die wat sterk is hom nie beroem op sy sterkte nie en laat die ryk hom nie beroem op sy rykdom nie. Maar laat hy wat wil roem, hom eerder beroem in die Here. So hy sê, kyk, hier's die probleem, dat sekere goed, selfs goeie goed, wat van God afkom, neem die plek van God in jou lewe in. Jy eien dit aan jouself toe. Augustinus het gesê, dat daar sekere oordraagbare eienskappe van God bestaan. Dis soos goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, die vrug van die Gees, Galasiërs 5:22. En dit is eienskappe wat ons kan ontvang. Ons kan soos God word. Maar daar is sekere eienskappe, dis onoordraagbare attribute van God. En dit is goed soos sy alomteenwoordigheid, sy alwetendheid, sy almag. Dit kan jy jouself nie toeëien nie. En dis 'n probleem as jy dit doen, want dan neem jy die plek van God in jou eie lewe in. Jy dink te veel van jouself, want jy weet nie alles nie. En dis Jakobus se probleem. Jakobus sê, julle dink julle weet alles, maar julle weet nie. Julle dink julle kan dit doen, maar julle kan nie dit alles doen nie. Hoe weet julle? Hoe kan julle? Wanneer jy dit doen, dan vind daar 'n vermindering van God plaas. Te veel van jou, te min van God. Hulle vergeet God. Dis 'n groot probleem in die Ou Testament. God se verhouding wat hy gehad het met Israel. Julle vergeet my. Is hy erger as om vergeet te word? Om uitgelaat te word? Om geïgnoreer te word? Dis beter om gekritiseer te word, want ten minste erken hulle jou daarom nog.
maar om vergeet te word. En die Heere sê, dit is erg vir my, want ek wil 'n verhouding met julle hê. Wat hier gebeur is, splitting, is verdeling. Hier is Christene, hulle glo in Jesus, het hulle sondes bly hulle gaan hemel toe. Maar as het kom by besigheid, dan laat hulle God uit. Hulle split, hulle verdeel hulle lewe. Daar is 'n deel waarin God in my godsdiens, vergifnis van sonde, hemel, ek kan niks met daai goed doen nie, ek vertrou net die Here. Maar hier's 'n deel van die lewe wat onder my beheer is. Ek kan dit doen. En dit wys veral in besigheid, 5 vers 1, in besigheidspraktyke van misbruik, in besigheidspraktyke waarin alles wat jy inkry vir jou eie gewin en net vir jouself gebruik word, al die geld wat jy kry, spandeer net op jouself. En dan is daar in verhoudings, en miskien vandag veral in seksualiteit, wat ons hierdie verdeling sien, 4 vanaf vers 1. Dis waar hierdie hele fenomeen homself begin uitspeel. Die gevolg is 'n breuk met realiteit. Daar's 'n inflasie of 'n deflasie wat plaasvind van die ego uit 'n psigiese perspektief uit. Jy's op die piek van die berg. Die wêreld lê in jou voete. Alles werk uit. Waarin ek my hand slaan verander in goud. Ek kan enige iets doen. Jy loop jouself vas teen jou sterflikheid, jou beperktheid met groot verliese in die lewe en skielik is daar 'n deflasie. Niks werk vir my uit nie. Ek skrik, ek's bang. Dis buite my beheer. Ek kan nie die lewe hanteer nie. Ek's niks nie. En jy val tussen hierdie twee pole as jy op hierdie manier leef. Jakobus nou ons uit na 'n integrasie toe van die ego. Is 'n ander manier van lewe. En dit is sy uitnodiging. In plaas dat jy sê, as die Here wil in ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. Met ander woorde, hy sê eerder DV. DV beteken nie eerskomende nie. Kyk, ons praat baie keer so en ons sê, sien jou dan more DV. DV is jy Latijn vir Deo Volente. As hy wil, God willing, dan sal ek dit of dit doen. Hy sê, as hy wil in ons lewe, as hy wil, dan sal ons lewe. My lewe is nie in my hande nie. Dis in sy hande. Dis 'n gawe, is 'n geskenk wat hy my gee. Kyk, hier is hoe Paulus dit sê. Hy self gee aan ons almal lewe en asem en alles. Dis groot woorde. Die grootste geskenk wat jy ontvang het, is jou lewe. As jy nie lewe ontvang het nie, het jy nie bestaan nie. God het besluit dat sekere selle bestaan uit molekules, wat bestaan uit atome, wat bestaan uit protone, elektrone, neutrone, op 'n sekere manier by mekaar kom om jou organe te vorm. En dan toe blaas hy in jou asem. Hy gee vir jou asem. Jy het die gawe van die lewe ontvang. Jy kan niks doen om dit te laat gebeur nie. Jy kon niks doen om dit aanvanklik te laat gebeur het nie. Dis 'n geskenk en hy gee dit nou vir jou. Ons kan baie ver voel van hom af, baie keer. Dis net 'n gevoel. Hy gee elke oomblik vir jou die geskenk van die lewe. Hy hou jou lewe in stand en hy gee vir jou alles wat jy nodig het om te lewe. Kos, vriende, familie, alles wat jy het, 'n plek, is 'n gawe van die Here af. En jy moet weet, dis vir 'n tyd. Jakobus sê, dis soos 'n damp. Dis soos wasem, nou in die winter, as jou asem uitblaas vroeg in die oggend, daar buite is al wasem wat skielik verdwyn. Dis hoe jou lewe is. Hou kontak met jou sterflikheid. Met die feit dat dit 'n gawe is en dat God by jou is en dat jou lewe in sy hande is, hy is jou bron. Dis die eerste groot ding. Hy wil dit so. Hy het 'n wil. Dis wat Jesus ons leer. In die Onse Vader,
laat U wil geskied. God het wil, en is een wonderlijke wil, soos in die hemel. Dis wat die hemel maak. Alles gebeur soos die Heere wil hê in die hemel. Nie so op die aarde, op die oomblik nie. Daarom vra ons en bid ons, laat asseblief U wil geskied op die aarde en die hemel. Dis die groot ding wat God besig is om te doen. Dit is God se wil. Ons praat van die koms van sy koninkryk na hierdie aarde toe. En hy nooi ons uit om deel te wees daarvan. Bid daarvoor. Spesifiek in jou omstandighede waarin jy is, het hy 'n plan dat sy wil sal kom en gebeur deur jou. Nou die groot ding wat hy sê is, dit is nie altyd duidelik nie. Sê as dit sy wil is. Dit kan 'n nuwe manier word van roem deur te sê, ek weet presies wat is die wil van die Here vir my lewe. In die eerste kerk moes daar 'n baie groot besluit geneem word of die goeie nuus van Jesus net vir die Jode is en of dit ook vir die heidene is. Hulle het tot 'n konklusie gekom en 'n besluit gekom dat dit ook vir heidene is. As hulle dit nie besluit nie, was ons nie hier nie. Maar hier is hoe hulle die besluit geneem het. It seemed good to us and to the Holy Spirit. Handelinge 15:26. Kan jy dink die beste waarmee hulle kon opkom was, dit lyk reg vir ons. Dis 'n voorlopigheid. Hier is nog 'n groot ding van die wil van die Here. Ons ken dit nie altyd nie. Ons moet nie geloof leef dat dit sy wil is. Ons gaan aan met ons beplanning. Maar ons sal ontdek dat dit baie keer teen dit is wat ons ook gedink het. Sy wil is nie altyd ons wil nie. En ons moet dit laat gaan. Ons moet die realiteit kan aanvaar. Dis die groot uitnodiging van Jakobus. Lewe met 'n as. Dis bevrydend. Dis niks wat jou kan vernietig as jy met die as kan leef nie. Want my hoop is nie dat alles sal uitwerk presies soos wat ek dit wil hê nie. As dit nie so is nie, verloor ek nie my hoop nie, want my hoop is in God. Ek is in sy hande. Hy het nog steeds 'n wil, so ek kan vaar dit wat verkeerd loop. Ek laat gaan my diepe behoefte en begeertes dat dit moet anderster wees. En ek gee oor aan sy wil. Wat 'n manier van lewe. 'N groot uitnodiging deur Jakobus is om te laat gaan. Net deur te lewe met as. As dit nie gebeur nie, dan is dit nog okay. Laat gaan jou diep begeerte wat jy het om te beheer en mag te besit. Laat gaan jou diep begeerte wat jy het om aanvaar te word en om erken te word. Laat gaan jou diep begeerte en behoefte aan oorlewing en gemak. Dis drie groot goed, dis die drie goed waarmee Jesus versoek was. Dink 'n bietjie. Jy's ongelukkig nou hoekom? Dis net een van drie redes. Jy kry nie wat jy nou wil hê nie. Jy kan nie doen wat jy nou wil hê wil doen nie. En daar's mense wat vir jou belangrik is wat iets dink van jou wat jy nie wil hê hulle moet dink nie. Die feit dat ons vashou aan daai behoeftes, wel dis eintlik begeertes. Ons dink dis behoeftes. Ons kan sonder dit lewe. En dis die groot bevryding. Ek lewe met as. Ja, ek wil dit hê. As ek dit nie kry nie, dan laat gaan ek dit. Ek gee oor aan die wil van God. Sy wil is die wonderlikste ding wat kan gebeur met my lewe. Dis hemel. Ek gee oor aan die Here. So waar is jy? Is jy dalk op 'n plek waar jy besef, ek lewe met 'n geweldige verdeeldheid in my lewe. Ons almal het 'n mate van verdeeldheid. Dis deel van ons reis om heel te word, om alles bymekaar te bring, om dit wat ek wil hê gelyk te maak aan dit wat ek sê, gelyk te maak aan dit wat ek dink, gelyk te maak aan dit wat ek doen, is alles een. Dis 'n reis, dis 'n geestelike reis. Miskien besef jy dat jy op 'n heel ander manier dink, miskien op die manier waarop Jakobus sê, maar moenie op hierdie manier dink nie. Ek vergeet God dalk. Ek moet my bekeer. Ek moet anderster dink oor God,
oor myself, oor die lewe. Ek wil bekeer, ek bely, ek draai om. En dan is daar die groot uitnodiging om oor te gee. Hoekom leef jy nie met hierdie gebed hierdie week en vra die Here om hierdie diep begeerte wat jy het na oorlewing, na erkenning, na beheer te laat gaan en net vry te val in sy hande en vry te wees in hom as jou bron. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, ons dank U vir die groot geskenk van die lewe wat U vir ons gegee het. Dankie dat U dit elke oomblik vir ons gee en tot nou toe alles wat ons nodig gehad het om te lewe gegee het. Daarom is ons nog hier. Help ons om U te vertrou, om te deel met die pyn, die verliese van planne, drome wat nie uitwerk nie. In die plek waar ons ook nou is, ons nie kan doen wat ons wil doen nie, nie kry wat ons wil hê nie. Help ons, o Here, om oor te gee. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van die Here Jesus, die liefde van God die Vader, die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle. Amen.